Genau, dann auch gut, dass ihr Lage da heute in der Retreat haben mit dir Amo. Ich bin Michelle und die Überdenkung für den Mann kann über uns Wort geheiligt, die Wahrheit in Jesus. In unserem Textvers ist Johannes 17, Vers 17 in der See. Heilig hülle in die Wahrheit. Die Wort ist die Wahrheit. Voordat ons begin, kom ons doen het gebed saam. Ons Hemels Vader, baie dankie vir hierdie dag. Dankie dat u vir ons sorg. Heere, mag ons nou u boodskap aanhoor en mag die Heilige Gees in ons harte werk. En mag u ook ons harte verander. Ons praat in Jesus naam alleen. Amen. Ok, so vanaand wil ek bietjie praat oor die verskil tussen om skynheilig te wees en om geheilig te wees. So kom ons begin om te kyk na wat beteken dit om skynheilig te wees. En ek gaan met julle 'n paar eienskappe deel van hoe die moderne fariseer lyk vandag. My gebed is eintlik dat ons elkeen sal bid en dat ons self ondersoek sal doen en dat ons sal kyk of party van hierdie karaktereienskappe nie in ons harte wegkryk nie en dat ons dit sal oorgee aan Jesus sodat hy die skeiding wat trots gebring het tussen ons en God sal verwyder. Ok, so ons eerste karaktereienskap wat ons by 'n hedendaagse fariseer kry is dat hulle meer tyd spandeer om te praat oor dit waar teen hulle geloof gaan en nie waar oor hulle geloof gaan nie. So, fariseers hou daarvan om te redeneer en hulle hou daarvan om altyd te spandeer om ander te oortuig dat hulle verkeerd is. En fariseers glo dat hulle taak is om God te verdedig en om moraliteit te wettig. Hulle is dus teen drank, rook, vloek, korte rompe, terugpraat met ouers, hande vashou voor huwelik en so aan. En al hierdie dinge kom voor die evangelie. En dit, mens kan amper sê, dit is hulle evangelie. En baie keer weet hulle ook nie eers wat is die verskil nie. So, kom ons kyk na die tweede eienskap en dit is dat hulle glo dat God hulle in sy span nodig het en dat die kerk van hulle afhanklik is. Die derde eienskap is, hulle berou nie oor hulle sondes nie, want hulle glo dat hulle nie groot genoeg sonde het om oor te berou nie. Hulle reputasie en status is op die lyn en hulle moet dit handhaaf en bekering beteken dat hulle kwesbaar en swak moet wees en fariseers hou nie daarvan om swak te wees nie. So die vierde eienskap is dat hulle maak elke kwessie swart of wit. So, as 'n probleem grys is, beteken dit dat die fariseers hulle harte moet ondersoek en hulle hou nie van hartsake nie. So, hulle hou ook nie daarvan om motiewe te oorweeg nie. Dit gaan nie vir hulle oor motiewe nie, dit gaan oor wat jy doen en dit stop daar. So, hulle sal dalk sê, ek het nog nooit op my vrou verneek nie, ek nog nooit gedrink of gerook of gedobbel nie. Maar dit maak nie vir hulle saak as hulle harte vol is van welis, woede en afguns nie. So, om 'n grys kwessie swart of wit te maak, beteken dit dat fariseers nie die motiewe agter hulle optrede hoef in ag te neem nie. Dan gaan ons na die vijfde karaktereienskap toe. Dit sê,
Hulle verdra in die geheim dit waarmee hulle oor in die openbaar preek. So as die leraar sabbat in die kerk preek oor seksuele immoraliteit of ja, kom ons vat daai as voorbeeld. Dan sal hulle sit en knik en sê, ja, dit is 'n reg preek daaroor, maar dit is juist daai sonde waar in hulle val Saterdag aan. So dit ken ons ook almal as skynheiligheid. Hulle sê iets, maar hulle doen die teenoorgestelde. Dan die sesde eienskap is, hulle verlossing is gebaseer op hulle werke en nie op Jesus nie. So hulle aanvaar nie Jesus as hulle verlosser nie. Dit gaan alles net oor hulle werke wat hulle doen en hulle eie geregtigheid. Dan die sewende eienskap is, hulle lees die Bybel om hulle oortuigings te staaf en nie om hulle na God se beeld te vorm nie. So vir hulle gaan dit net oor hulle moet mens verkeerd bewys en die Bybel is daar as hulle persoonlike wapen. Hulle gebruik dit om al die mense wat swak en sondaars is om hulle met klippe te gooi of ja, hulle gebruik die Bybel net as 'n wapen en hulle gebruik die woord nie as die waarheid en dat dit hulle lewens moet verander nie. OK, so die agste eienskap is, hulle glo dat buitestanders by 'n sekere lewensstyl moet aanpas voordat hulle as Christene aanvaar mag word. So hulle sal sê maar jy mag nie koffie drink nie, jy mag nie voordat iemand gedoop moet word, moet hulle eers alles reg doen en kyk, ek verstaan dat jy kan nie net iemand doop as hulle nie 'n commitment maak om daardie goed reg te doen nie, maar vir hulle gaan dit meer oor die werk, dit gaan oor hulle moet dit reg doen om 'n Christen genoemd te word, in plaas van dat hulle staat maak op Jesus se verlossing. OK, so dan die negende eienskap, as iemand hulle probeer te regwys, dan word hulle baie kwaad en hulle voel beledig. So Fariseërs wil nie tereggewys word nie. En wanneer hulle tereggewys word deur iemand, dan begin hulle persoonlike aanval. En hulle gaan dadelik op daardie verdediging. Hulle wil hulle self verdedig. En party keer sal hulle kwaad raak en net wegstorm. En ander keer sal hulle daardie persoon wat hulle probeer teregwys, op hulle sondes begin, of hulle sondes begin uitwys, om die fokus van hulle af te neem. So, vir 'n fariseer om heilig te word, moet hy eers nederig word. En hy moet soos Jesus bereid wees om vernederd te word. En al sy eie wysheid en geregtigheid op om dit op te offer. En ja, dit kom nie natuurlik vir enige persoon nie en veral nie vir 'n fariseer om dit te doen nie. En maar dit is die eerste stap en hulle moet besef dat hulle geheilig word deur Jesus en nie deur hulle self nie. Kom ons lees 'n bietjie wat Ellen White sê in The Acts of the Apostles en dis bladsy 560.2. Dit sê,
Diegene wat die seën van heiligmaking sou kry, moet eers die betekenis van selfopoffering leer. Die kruis van Christus is die sentrale pilaar waarop die veel groter en ewige gewig van heerlikheid hang. As iemand agter my wil aan wil kom, sê Christus, laat hy homself verloën en sy kruis opneem en my volg. Dit is in Matteus 16 vers 24. En nog 'n ding wat fariseërs gewoonlik doen is hulle probeer om die maklike pad te kies. Dis hoekom hulle 'n werk kies, want dit is iets wat hulle kan voorgee, maar al is dit nie regtig so nie, dis maklik om voor te gee. En hulle voel dat hulle geheilig kan word deur hulle self en hulle kan hulle self verander en hulle kan self hulle vrymaak van sonde. En, maar heiligmaking is eintlik 'n baie lang proses. Dit is dag na dag wat jy moet opoffer. Dit is nie net 'n maklike ding, 'n vinnige ding om te doen nie. Dit vat jou lewe lang. Heiligmaking gebeur nie net oornag nie en dit gebeur nie ook net een keer en dan is jy heilig vir die res van jou lewe nie. En dis hoekom hulle gewoonlik die maklike pad vat. Maar hulle gaan daardie opofferings moet maak. Ons lees weer uit The Acts of the Apostles, bladsy 560.3. Dit sê, heiligmaking is nie die werk van 'n oomblik, 'n uur, 'n dag nie, maar van 'n leeftyd. Dit word nie verkry deur 'n gelukkige gevoel nie, maar 'n series resultaat van om voortdurend te sterf aan sonde en om voortdurend vir Christus te lewe. Daar kan nie reg gemaak word waar verkeerd gedoen was nie. En hervormings kan ook nie in die karakter plaasvind deur swak, onderbroke pogings nie. Dit is slegs deur 'n lang, volhardende poging, seer dissipline en streng konflik wat ons sal oorkom. So dis nie 'n maklike ding nie, maar dis hoekom ons elke dag op ons knie moet gaan en moet vra dat Jesus ons moet skoon was en ons moet heilig maak. Dis nie iets wat ons uit onsself kan doen nie en dis nie iets wat sommer net vinnig gebeur nie. Dan nog 'n ding wat fariseërs sal moet doen is om hulle harte te ondersoek en so ook om liefde teenoor ander uit te leef. Want gewoonlik is dit nie, dis nie vir hulle, dit kom nie outomaties dat hulle liefde bewys nie. Hulle is selfsugtig en hulle is net lief vir hulle self en hulle opinies. En allemaal anders is verkeerd. So ons lees weer uit The Acts of the Apostles, bladsy 560.1, en dit sê, ware heiligmaking kom deur die uitwerking van die beginsel van liefde. God is liefde, en hy wat in die liefde woon, woon in God en God in hom. 1 Johannes 4 vers 16. Die lewe van hom in wie se hart Christus bly, sal prakties godsaligheid openbaar. Die karakter sal gesuiwer word, verhef, versterk en verheerlik word. Suiwer beginsel sal meng met werke van geregtigheid. Hemelse bevele sal meng met die heilige gewoontes. So dit gaan nie net oor werke nie. Dit gaan oor beginsel, dit gaan oor liefde. En dit is iets wat ons nie moet vergeet nie, want die hele woord van God draai om liefde en waarheid. En as ons net weer lees Johannes 17 vers 17 wat sê,
Heilig hulle in u waarheid, u woord is die waarheid. En die woord is Jesus en Jesus het vir ons kom liefde wys. So, Here het het ons geleer om na hierdie karaktereienskappe te gaan kyk en te sien of dit al kan ons wat harte wegkryp. En ek hoop dat elkeen van ons hierdien sal waak en dat ons veral trots nie in ons hart sal toelaat nie. So ek hoop dat julle iets geleer het hieruit en dat julle dit ook kan toepas in julle lewens. Kom ons doen 'n gebed saam. Ons Hemelse Vader, baie dankie vir die lesse wat ons uit u woord kan leer. Baie dankie dat u vir ons die voorbeeld kom stel het, dat u vir ons liefde kom wys het, dat u ook ons heilig sal maak wanneer ons alles sal oorgee aan u. Heer, werk in ons harte dat ons die trots en alles wat lelik is in ons harte aan u sal oorgee, sodat u ons harte sal heel en gesond maak. Here, weet so ook saam met ons deur hierdie aand. Here, gee vir ons die wysheid en krag vir die nuwe week wat voorlê. Ons vra dit in Jesus se groot naam en Here.